Hanhart, uiteindelik na 'n lang gewag staan ons hierso en hier by ons is die Ford Super Duty bakkies. Vertel 'n bietjie vir ons die denkrigting agter die ontwerp van hierdie bakkies. Gerrit, baie dankie dat jy hier by ons stalletjie is. Baie welkom soos altyd. Die mense het al gevra verlede jaar vir Super Duty, so uiteindelik is hy hier. Net betyds, hy het eers verlede week het hulle hier in die land aangekom. Ongelukkig kan ek nie met jou te veel spesifikasies praat nie, want hierdie goed is nog nie gehomologeer nie. So ek kan jou nie spesifikasies sê en dit gaan miskien verander nie. Maar wat ek jou kan vertel van Super Duty is ons gaan meer sleep, ons gaan meer dra, ons gaan meer doen. Alles hierso is gebou om 'n werksesel te wees. Die chassis is sterker gemaak. Die hele veringstelsel is spesifiek doelgemaak om meer te dra en meer te sleep. Die agterste ewenaar is groter, die dryflyn is groter, die voorste ewenaar en die transfer case is groter. Alles omtrent hierdie ding is om beter werk te doen vir ons. Die brandstoftank is massief teen wat ons het op die ander voertuie. Hy het sy eie skaal ingebou. So in die sync screen kan jy sien hoeveel massa jy agterop hom laai. Jy kan ook sien as jy 'n trailer op hom laai wat die balmassa is, sodat jy jou gewigverspreiding reg kan doen. Hulle kom met die V6 3 liter turbo diesel wat ons in ons ander voertuie het ook. Geen van die komponente op hierdie voertuig is iets wat nog nie bewys is nie. So ons gaan nie iets probeer met iets wat ons nie ken nie. Baie vrae oor is dit net enkel kajuit, dubbel kajuit? Glo ons sal hom vir julle kan bring in supercab ook. Baie van die boere vra dit natuurlik, hulle wil bietjie plekkie hê om iets te kan pak en so aan. Maar hulle wil ook die tax teen hom kan afskryf wat jy nie kan doen met die dubbel kajuit nie. So baie spesifieke goed wat ons in Super Duty het. Hy bietjie breër voor, hy het dieselfde stance wat die Raptor het. Maar binne-in al die luxuries wat almal aan gewoond is, warm sitplekke, al daai dinge en so aan. So jy gaan hard werk, maar jy gaan lekker werk. Ek dink wat julle hierso beet het, is die perfekte plaasbakkie. Die verwelkoming wat ons gekry het van gister af van almal is absoluut fantasties. So ek glo jy's reg. Ons sien baie uit. Huidiglik, soos dinge staan, gaan ons hom begin verkoop baie vroeg in 2027. Klomp manne het al hulle name neergesit, so die waglys gaan begin groei. So gou ons meer spesifikasies het, sal ons deurgee aan almal wat belangstel. Maar sover lyk dinge baie goed en ons is baie opgewonde. Fantasties, Van Aert, baie lekker om met jou te gesels.